Goeiedag, ek is bezig om een exciting reeks te bedien met die naam Discipleskap. En ek wil vanoggend uitkom by die eienskappe van een disipel om met jou te gesels oor hoe lyk iemand wat sê ek is een volgeling van Jesus Christus, wat sê ek is een leder, ek is bereid om die lering en die leraar na te volg. Discipleskap is iets wat baie naby aan my hart lê. En dit vat die evangelie in een vlak van diepte, wat ons nie aldag in godsdienstige kringe beleef nie. Want Godse evangelie gaan nie oor godsdienst nie. Dit gaan oor verhouding met ons Skepper. En ek het laas week, en as jy graag wil, gaan luister gerus na my boodskap laas week, die groot opdrag, het ek na julle toe die boodskap van Jesus in sy laaste oomblik op hierdie aarde, net voor hy opgevaar het in die hemel toe, na julle toe gebring, en dit is uit Matteus 28 vers 18 tot 20, waar Jesus gesê het, aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde, gaan dan heen, maak disippels van alle nasies, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het, en kyk, ek is met julle tot aan die volleinding van die wereld. En ek het stilgestaan by die stuk wat sê, gaan dan heen, maak disippels. Die kerk is nie veronderstel om 'n passiewe instansie te wees nie. Kerk is gelowiges, dis nie 'n gebou nie, dis sommer gemaklik, hier waar ek staan en met jou praat, met 'n gemaklike agtergrond, 'n gemaklike setting, en jy in jou sitkamer, en jylle as gesin kan saam praat. Kerk is jy. As jy Jesus Christus aangeneem het as gelowige, dan maak dit jou die kerk van Christus. Jy is die tempel van die Heilige Gees. En God praat dan met jou en sê, gaan dan heen, maak disippels van alle nasies. Nou, in 2 Timoteus 2 vers 2 staan daar, Paulus praat met Timoteus, hy sê, wat ook al jy van my gehoor het, onder baie getuies, gaan vertrou dit toe aan getroue manne, wat bekwaam sal wees, om ook ander op te rig. Nou, disipelskap gaan oor die vermenigvuldiging van gelowiges. Elke gelowige is geroepe om 'n disipel te wees, maar ook om disipels te maak. En die kwaliteit disipel wat jy is, gaan bepaal die kwaliteit disipel wat jy uiteindelik produseer. Wat sien ons in hierdie skrif? Paulus praat met Timoteus. Hy sê, Timoteus, wat ook al jy van my gehoor het, onder hierdie getuies. Jy sien, Paulus het vir Timoteus gedisipel, hy het hom na die Here gelei, en hy het Timoteus opgerig as 'n jong man, om uiteindelik 'n gemeenskap van gelowiges te lei. Maar hy sê, wat ook al jy van my gehoor het, onder hierdie getuies, gaan jy nou, en vertrou dit toe aan getroue manne. Jy sien, daar is 'n volgende generasie disippels, getroue manne, wat bekwaam sal wees om ook ander op te rig. Die getroue manne in jou lewe gaan nie die getroue manne in my lewe wees nie, want as mense wat na jou gaan luister, wat nie na my gaan luister nie. As jy dus 'n disippel van Jesus is, het jy die goeie nuus. En jy het nodig om mense te vind in jou lewe, aan wie jy daai goeie nuus kan toevertrou. En in wie se lewe jy kan deponeer, sodat hulle uiteindelik ander kan oprig. Dis nie veronderstel om net 'n paar uitgesoekte groot Christene te wees, wat die evangelie en die koninkryk van God uitbrei nie. Dit is elke gelowige se opdrag, wat die Here sê, gaan dan heen, maak disippels, in jou werksplek, onder jou familie, in jou straat, waar jy beweeg, in die supermark, is jy die lig van Christus wat skyn vir die wêreld daar buite. Nou, vanoggend wil ek dan bietjie meer in diepte met jou praat oor die eienskappe van 'n disipel. As ons eerstens die vraag vra, wat is 'n disipel dan nou eintlik? Die woord disipel kom van die Griekse woord metano of matetes, en dit beteken om te leer. 'N disipel is 'n leerder, 'n navolger van Christus. Iemand wat Christus se lering, dis sy woord, maar ook Christus self as die leraar navolg. Iemand wat in sy voetstappe volg, wat as hy beweeg, dan beweeg jy. As hy doen, dan doen jy.
Ek is bezig om met my seun te praat oor 'n konsep wat ek sommer 'n robot gebruik. En ek sê 'n robot het 'n rooi lig, 'n oranje lig en hy het 'n groen lig. En is die konsep van om vir hom te leer dat daar's implikasies van sy optrede en van sy woorde. En terwyl ek nou met jou praat, dink ek, maar dit is mos ook disipelskap. Ek sê vir hom die rooi lig beteken stop. Die oranje lig beteken dink net vir so 'n oomblik. En die groen lig sê, goed, nou kan jy praat of nou kan jy optree. So voordat jy net praat of optree, stop. Dink vir 'n oomblik. Is hierdie waardevol? Gaan dit opbouwend wees? Gaan dit iemand help? En dan doen ek. Jy sien, dis precies dit. Jesus stap my vooruit. En voor ek optree, stop ek en ek dink, wat sou Jesus doen? Hoe sou Jesus optree? Wat sou Jesus gesê het in hierdie situasie? Want ek is 'n navolger van Jesus. Ek wil doen wat Jesus doen. Ek wil leef soos Jesus leef. Ek wil praat soos Jesus praat. Waar ook al Jesus gaan, wil ek gaan. Nou, as ons kyk na die eienskappe van 'n disipel en ek vat dit suiwer uit die woord uit, is daar 'n klomp eienskappe wat ons vir mekaar kan noem om te sê, dis hoe ek 'n disipel kan uitken. Dis hoe ek kan weet hierdie ou is ernstig om 'n navolger van Jesus Christus te wees. Die eerste eienskap van 'n disipel is iemand wat sê ek is 'n disipel maak Jesus die middelpunt van sy lewe. Jesus Christus se koningsheerskappy is vir daai persoon 'n realiteit. Dis iets wat hy elke dag beleef. Jesus is sentraal in elke besluit wat hy neem, elke ding wat hy doen. As hy en sy gesin saam sit met 'n budget, is nou die einde van die maand, dan praat hy saam met die Here en sê, Here, hoe wil u ons begroting bestuur? Hoe kan ons begroting rig volgens u wil? As hy sy kinders dissiplineer, is Jesus sentraal in dit. As hy in sy werksplek instap, is Jesus sentraal in dit. Want alles wat hy doen, is diens aan Christus. Jesus is nommer 1 in sy lewe. In Filippense 1 vers 21 sê Paulus, hy sê vir my is die lewe Christus en die sterwe is wins. So terwyl ek lewe in hierdie lewe, is alles wat ek het en wat ek doen, is om Christus te onthalwe. Anders het my lewe nie betekenis nie. As my lewe nie vir Christus iets beteken in hierdie lewe nie, dan is my tyd verby en dan beteken dit ek is nou veronderstel om na hom toe te gaan. Ek is nou veronderstel om by hom te wees. Christus is my lewe. Vir my is die lewe Christus en die sterwe is wins. Nou in Lukas 14 vers 26 en 27 sê Jesus 'n verskriklike radikale ding. Hy sê as enigiemand agter my aan wil kom, dan moet hy sy vrou, sy kinders, sy broers, sy susters, sy ma en pa selfs haat. En hy sê, jy moet selfs jou eie lewe haat, sê die skrif, as jy agter my aan wil kom. Want as jy jou lewe wil wen, in hierdie lewe sal jy dit verloor. Maar as jou lewe om my wil prys gee, sal jy dit wen. Nou, dis 'n verskriklike radikale ding om te sê. Dat ek, moet ek my vrou, my kinders, my broer, my suster, my ouers haat. Ek dink jy dis presies wat Christus sê in daai konteks nie. Dit beteken wel dat my liefde vir Christus en die prioriteit wat Christus in my lewe inneem, moet so groot wees, dat in vergelyking met my liefde vir my vrou, my kinders, moet dit lyk asof ek hulle minder ag as wat ek Christus ag. Maar verseker is my vrou prioriteit in my lewe, verseker is my kinders prioriteit en ek het hulle lief. Maar my liefde vir Christus moet net soveel meer wees. My liefde vir Christus moet net soveel groter prioriteit inneem in my lewe. Dis die belangrikste ding in my lewe. Ek wil niks doen sonder Christus nie. Christus is my lewe. Dis 'n disipel. My tweede eienskap vir 'n disipel is 'n disipel verloon homself. Jesus sê in Matteus 16 vers 24 en 25, hy sê as enigiemand agter my aan wil kom, as enigiemand my wil volg, moet hy sy kruis opneem, homself verloon en my volg.
sy kruis opneem, homself verloon, en my volg, as jy Jesus' disipel wil wees, is jy bereid om jou kruis op te neem? Is jy bereid om jouself te verloon? Is jy bereid om werkelijk Jesus te volg? Selfs al beteken het, dat Jesus deur vervolging gegaan het. Is jy bereid om deur dieselfde vervolging te gaan? Jesus sê, as hulle my lief gehad het, sal hulle jou lief. En as hulle my vervolg het, sal hulle jou ook vervolg. Is jy bereid om vervolging te verduur vir jou geloof in Jesus Christus? Nou hier gaan het nie net vir my oor sonde of nie sonde nie. Dit gaan vir my oor wat vir my belangrik is. In Filippense 3 vers 7 tot 8 sê Paulus, dit wat vir my waardevol was, het ek om Christus wil skade geag. Ja, ek ag alles skade, ek beskou dit as waardeloos. Die ou vertaling sê, ek beskou dit as drek, sodat ek Christus as wins kan verkry, sodat ek Christus kan ken. So alles anders in my lewe is waardeloos. Dit gaan net oor Christus. Ek wil Christus as wins verkry. Ek wil Christus nommer 1 in my lewe stel. Dit gaan net oor hom. Ek verloon myself. Ek verloon my eie belange, my eie prioriteite, my eie selfsugtige ambisie. Ek verloon dit, my eie tydsbestuur, my eie finansiële prioriteite. Stel ek een kant en ek sê, Christus alleen, wat wil u hê, Here? Hoe wil u hê moet ek dit doen? Is dit waar jou hart is? Besef jy die koste? Het jy die koste bereken om Jesus te volg? Is jy bereid om jouself te verloon? My derde eienskap is, 'n disipel van Jesus wandel in die Heilige Gees. 'N disipel wandel in die Heilige Gees. Nou Romeine 8 vers 13 en 14 sê praat Paulus van, hy sê ons moet hierdie vleeslike begeertes van ons een kant toeskuif en deur die Gees heers oor ons vleeslike begeertes. Want hy sê elkeen wat deur die Gees van God gelei word, hulle is kinders van God. As jy deur die Gees van God gelei word, is jy 'n kind van God. Maar eintlik as jy in die oorspronklike taal en in die New King James Version praat hy van sons of God. As jy deur die Gees van God gelei word, is jy 'n seun van God. Nie net 'n kind wat nog onverantwoordelik optree nie, maar 'n seun wat verantwoordelikheid vat vir sy pa se nalatenskap. Om in sy pa se voetspore te loop. Om sy pa se kredietkaart te mag hanteer. Om sy pa se bates te bestuur. Uiteindelik wil God hê, ons moet soos hy wees. Ons moet soos hy, met ons ou boet Jesus, in Jesus' voetspore volg, en ook seuns en dogters van die Allerhoogste genoem kan word. In Galasiërs 5 verduidelik Paulus in vers 25, hy sê, as jy dan in jou lewe het deur die Gees, by wedergeboorte, as jy deur die Gees van God wedergeboorte is, wandel dan ook deur die Gees. Laat toe dat die Gees van God ook jou voetstappe dikteer, jou wandel, jou optrede, alles wat jy doen, alles wat jy sê, dit wat jy bedink. En weet jy wat, hier is 'n stuk dissipline hierin. Hier is 'n stuk dissipline om te sê, Here, ek lê my denke nou neer. Ek lê my emosies nou neer. Ek kies om die gedagtes van Christus aan te neem. Om te dink soos Christus, op te tree soos Christus. My vierde eienskap is, dat 'n disipel leef volgens die woord van God. Hy leef volgens die woord van God. As julle my woorde aanneem, sê Jesus in Johannes 8 vers 31 en 32, sal julle waarlik my disipels wees, en julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal julle vrymaak. Neem jy Jesus' woorde aan? Is jy sy disipel? Het jy 'n liefde vir sy woord? Is jy besig om in die woord in te delf en die woord jou baken te maak waar volgens jy jou lewe rig? Waar volgens jy optree? Wat vir jou rigtinggewend is?
In 2 Timoteus 3 vers 14 tot 17 praat Paulus met Timoteus en hy sê, jy is van kleins af, is jy onderrig in die skrif. En daar die skrif wat jy van kleins af geleer het, is vir jou een baken, rig jou voetstappen. Dan sê hy, die hele skrif is deur God geïnspireerd en het groot waarde om dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en die regte lewenswyse te kweek, sodat jy wat in diens van God is, toegerus is vir elke goeie werk. Mag die woord van God jou toerus om in diens van God te staan en in diens van God op te tree, om te doen soos wat Christus doen. Leef jy volgens die woord van God? Ons kan nie net die woord lees en dis sommer net 'n opinie nie. Is ek bereid om myself volgens die woord van God te rig? My optrede volgens die woord van God te rig? Dan Psalm 119 vers 105 staan daar, U woord is 'n lamp vir my voete en 'n lig vir my pad. Ek wil myself rig volgens die woord van die Here. Ek wil 'n liefde vir die woord van God koester as 'n disipel van Jesus. My 5de eienskap sê, 'n disipel wys onvoorwaardelike liefde. In Johannes 13 vers 34 en 35 sê Jesus, 'n nuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê. Hoe? Soos ek julle lief gehad het, moet julle mekaar ook lief hê. En hieraan sal almal weet dat julle my disippels is, aan julle liefde vir mekaar. Kan mense sien op jou en my lewe, aan die liefde wat ons openbaar vir mense, die liefde wat ons openbaar vir mekaar, die liefde wat ons openbaar vir 'n verlore persoon, die liefde wat ons openbaar vir iemand wat arrogant teenoor ons optree, iemand wat ons te na kom. Die liefde van Christus sonder verdienste, onvoorwaardelik, daardie liefde van Christus wat ons openbaar vir die wêreld daar buite. Want dis wat 'n disipel doen. 'N disipel wys onvoorwaardelike liefde. Ek sit nie 'n barometer op my liefde en sê, as jy, mits jy so teenoor my optree, dan sal ek jou lief hê. As jy my met respek hanteer, sal ek jou met respek hanteer. Dis nie liefde nie, julle. As ek net die persone respekteer wie my respekteer, dan gaan ek baie min mense respekteer. As ek net diegene liefhet wie my liefhet, gaan ek baie min mense liefhê, want dan is ek nie uitgedaag in my liefde nie. Die uitdaging kom om juist die persoon lief te hê wie nie liefde vir my toon nie. Wie my probeer te nakom. Die 6de eienskap van liefde van 'n disipel is, 'n disipel dra veel goeie vrug. Johannes 15 vers 8 en vers 16 sê die skrif dat hieraan sal hulle weet julle is disipels, aan die goeie vrug wat julle dra. En dan sê Jesus daar, julle het my nie gekies nie, ek het julle uitverkies. En ek het julle aangestel om vrug te dra en dat julle vrug sal hou. God wil hê dat ons moet vrug dra. Jy sal wees, Psalm 1 vers 3, soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, wat sy vrugte gee op sy tyd en waarvan die blare nie verwelk nie. Is jy besig om met jou vrug te wys dat jy 'n disipel is? Is jy daardie boom waarna toe mense wil stap en hulle het nie geduld nie, hulle wil bietjie van daai geduld aan jou kom eet, want jy het geduld. Hulle sukkel met lankmoedigheid en hulle wil by jou 'n bietjie lankmoedigheid kom vat. Hulle sukkel met selfbeheersing, maar hulle besef, daar is 'n disipel van Jesus, ek kan by daai ou leer van selfbeheersing. Sukkel met blydskap, jy, daai ou het blydskap. Jemel man, ek moet van daai blydskap eet. Die punt is ook, ons almal het nie noodwendig al die vrugte waarin ons uitstyg nie. Ons het die vrug van die Gees. En eerstens is daai vrug van die Gees liefde. En dan word dit meer.
Maar jij dalk geduld en vandag het ek geduld wat ik bij jou vat. Die volgende ou het goedheid. En dan vat ons bykie goedheid bij hom. Die andere persoon het sagmoedigheid. En so is ons saam een lichaam wat vruchten van mekaar biedt. En uiteindelijk moet elke van die vruchten op elke van ons als disciples van Jezus zijn levens zichtbaar wees. Die laatste eigenschap van een disciple is, een disciple maak disciples. Disciples maak disciples. Als jij een disciple is, gaan jij reproduceer soos jouself. Jy gaan nog disciples maak, wat soos jy in liefde vir Christus het, wat soos jy hulle self verloon, wat soos jy in liefde vir die skrif en die woord het, wat wandel in die gees, wat vrug dra, wat liefde toon. Disciples maak disciples. Jy sien, disciples van Jesus is eers hoorders, dan navolgers en uiteindelijk daders. Discipelskap is niet iets wat net gebeur op een zondag nie. Dit is een leefwijze. Dit is niet iets wat net in sekere omstandighede, wanneer sekere mense bij mekaar is en wanneer ons nou saam bid om die tafel nie. Nee, discipelskap gebeur elke oomblik van die dag. Dit gebeur juist in die momente wat ik denk ek die minste geestelik is. Dan is ek bezig om die leefwijze van het discipelskap of uit te leef of te ontken. Jakobus sê juist in Jakobus 1 vers 21 tot 25, word dan daders van die woord en nie net hoorders nie. Want iemand wat een hoorder van die woord is, maar nie een dader nie, is soos iemand wat vir homself in een spieël kyk en hy stap weg en hy vergeet hoe hy gelyk het. Ek en jy is nie onkundig oor hoe ons lyk. Ek het vanoggend myself in die spieël gekyk. Maar hy wat in die spieël van die woord kyk en toelaat dat die woord hom verander, stap weg en tree op soos die woord sê hy moet optree. Leef die identiteit uit wat die woord oor hom gespreek het. Rig sy kinders en sy familie volgens die manier wat die woord vir hom sê. Een hoorder, maar ook een navolger, maar ook een dader. Jy sien, disciples het geen posisie nie. Het gaan nie oor posisie en status nie. Het gaan nie oor hoe belangrijk ek is nie. Het gaan nie oor die plek wat ek beklee in die kerk nie. Het gaan nie oor hoeveel achting mense vir my het en hoeveel respek hulle vir my toestaan nie. Een disciple is leerbaar. Een disciple is diensbaar. Een disciple is nederig. Ek is bereid om te leer, Here. Leer my. Onderrig my, Here. Deur die gees. David roept dit uit in Psalm 25 vers 4 en 5. In Matteus 18 vers 3 tot 4 sê Jesus, word soos kinderkies, van die geringste onder julle sal die grootste wees in die koninkryk. Ons kan leer by kinders om so nederig soos 'n kind ontvanklik te wees vir die waarheid van God. En dan in Matteus 20 vers 25 tot 28 praat Jesus weer, hy sê, elkeen wat die grootste in die koninkryk wil wees, moet die ander dien. As jy eerste wil wees, word 'n diensknegt. Want die wie sy lewe in hierdie lewe wil behou, sal het verloor. Maar wie sy lewe om my ontwil prys gee, sal het wen vir die ewige lewe. En dan Filippense 2 vers 5 tot 8 leer ons van die gesindheid van Christus. Een gesindheid wat gemaakt het dat Jesus homself verneder het. Dat Jesus sy reputatie prijs gegee het en gesê het, ek is bereid om my lewe te gee vir jou. Is jy bereid om daar die selfde gesindheid te openbaar? Die DNA van een disipel is leerbaarheid, diensbaarheid, nederigheid. Jy sien, die disciples sê,
volgens Galasiërs 2 vers 20, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in en deur my. Die disipel sê volgens Johannes 3 vers 30, hy, Jesus, moet meer word en ek moet minder word. Here, minder van myself, meer van u, Here. Meer van u. Ek wil meer van u gees uitleef. Meer van u lewe ervaar. Meer van u nabyheid. Meer van u genade. U is my lewe. U is my alles. Mag jy in jou binneste aangespreek wees om meer soos 'n disipel te wil optree. Om meer van hierdie eienskappe van 'n disipel te openbaar, om meer van die vrug van die gees uit te leef in jou daaglikse lewe. Kom ek bid saam met jou, en dat die Here jou sal inspireer vandag, om uit te gaan, en 'n disipel te wees, maar ook disipels te maak. Kom ons sluit die oë. Vader, ek eer u vir elke persoon wat inskakel, en na hierdie boodskap vandag luister. En ek bid Here dat hulle die opdrag nie net sal vat vanoggend nie. Die opdrag om disippels eerstens te wees, maar ook disippels te maak, maar dat hulle dit sal uitleef, Here. Dat hulle daardie eienskappe sal aanneem en deel sal maak van hulle eie lewe, dat hulle ook sal sê, Jesus is die middelpunt in my lewe. Ek is bereid om myself te verloon, Here. Ek is bereid om te leef volgens die woord van God. Ek wil wandel in die gees. Ek wil onvoorwaardelike liefde toon. Ek wil vrug dra vir my koning. En ek wil uiteindelik ook my lig teenoor ander skyn, sodat ander ook deur my optrede, deur my lewe, geïnspireer kan word om ook disippels van Jesus te wees. Here, help ons in ons swakheid, help ons waar ons tekort skiet, help ons om te besef dat daardie spieël van die woord wys vir ons, sê vir ons wie ons na regte is in Christus. En ons kan wees dit waarvoor u ons geroep het. Ons eer u vir u genade, u liefde oor ons. Dankie vir hierdie dag. Seën elkeen met hierdie woord in Jesus naam. Amen. Gaan in die vrede van die Here. Amen.